Ek het vanmôre iets op die hart wat ek met u moet deel, wat die Here met my praat, wat 'n ernstige boodskap is, iets wat ek regtig wil hê jy moet ernstig opneem, iets wat jy vanmôre moet wil na luister, en wil aanwerk, as jy wil hê dit moet beter gaan met jy. Wil jy vanmôre hê dit moet beter gaan met jou? Wie is daar wat wil hê dit moet beter gaan? Dankie Here, dit gaan goed, maar ek wil hê dit moet beter gaan. Ek wil hê jy moet weet vanmôre, jy kan by die gym gaan aansluit, jy kan vir jou die men's health en die women's health, ek weet nie of dit so gesond is om hulle albei te koop nie, maar jy kan nou al daai goedjies koop, jy kan al die gymprodukte koop wat daar in Dis-Chem se rakkies is, dit gaan vir jou niks beteken as jy dit nie gaan toepas nie. Amen? Dis die waarheid. Jy kan maak wat jy wil, vra maar die vrouens in die gemeente, en vandag sit daar die mans of die halwe mans, dat daar is 'n begeerte om gewig te verloor, maar daar's nie 'n kits oplossing nie. As jy nie gaan werk nie, gaan jy dit nie reg kry nie. As jy nie gaan dissipline toepas nie, gaan jy nie suksesvol wees nie. Amen? Ons jonges, sê hulle vir my, op 'n stadium by sentrum, ag nee, as ons uit die skool uit is, gaan ons oor see werk en baie geld maak. Dis te lekker, ek sê ja, dis hoekom al die miljoene jonges dit doen. Ek sê, dit werk nie so maklik nie, het klink soos 'n veeverhaal, gaan vra maar vir hulle wat dit probeer het, en vra vir hulle wat daar is, hoeveel van hulle verlang terug. Werk nou hard, dan hoef jy nie weg te gaan of 'n alternatiewe plan, 'n plan B te kry, in plaas van God se plan A in jou lewe nie. Amen? Maar ja, die groot ding in die lewe wat dit moeilik maak, is dissipline. Ek het 'n bordjie in my kantoor wat sê, dissipline is gelyk aan sukses. As jy nie dissipline het nie, het jy nie sukses nie. Kom ons los dit daar. Amen. Nou die Here praat met my in die tyd, wat ek so 'n bietjie op hom wag, en die Here gee vir my hierdie woord, wat ernstig is. En ek wil vir u sê, as daar 'n woord is, wat u lewe kan verander, radikaal, en drasties. En of jy nou 50 jaar in die pad is, en of jy nou 20 jaar in die pad is, kan dit jou op die pad bring, as jy gaan luister. En die tema van die boodskap is stagneer of triomfeer. Stagneer of triomfeer. Vra vir een langs jou, gaan jy stagneer of triomfeer? O, is 'n groot woord, julle jonges, ek sal dit nou mooi verduidelik. Ek weet nie wat sê WhatsApp slang vir dit nie. Is jy okay? Okay, nou kom ons kyk gou. Sleutelgedagte wat ek kan gaan lees, waar die Here met my gepraat het, was uit Joshua 1, ek kan gaan lees vanaf vers 2 tot 11, 12, 13 selfs. Maar ek wil graag vanmôre net vir 'n aanhaling aanhaal uit die gedeelte wat die Here met my praat, en dit is die gedeelte wat hy sê, maak jou klaar en trek deur hierdie Jordaan. Maak jou klaar en trek deur die Jordaan. God het vir Israel geroep om nie vir altyd langs die rivier te sit en te wag, en te wag, en te wag, soos wat ons baie keer sit en wag. Ou Ben het altyd vir my gesê, hy het so 'n oulike Russiese waghond. Hy rus en wag vir sy kos. So dis 'n Russiese waghond. Nou, ek wil vir jou sê, party van ons kinders van die Here wag net so lank op die Here, dat ons boude sal heeltyd gewag, maar ons wag nog steeds. Ons wag vir leiding, en ek het al vir julle gesê, my pa het dit mooi gestel en gesê, 'n leiding wag vir leiding. Dis baie keer tyd om 'n bietjie aan die gang te kom. Want God seën, hy seën nie. Hier, dit raak lekker hierso. Amen. Nou God het nie vir Israel geroep om vir altyd daar te sit en wag nie, daar's 'n tyd wat aangebreek het, wat die Here vir hom vir hulle gesê, dis nou tyd, maak jou nou klaar en trek deur hierdie Jordaan. Daar's 'n tyd wat jy in beweging moet kom. Daar is 'n tyd wat jy in beweging moet kom. Jy moet nie twee goed verwar van tussen wag op die Here en wanneer die Here vir jou sê, dis nou tyd om aan te beweeg nie. Ek sê dit nou 'n bietjie meer en duideliker vir u verduidelik. Nou baie gelowiges, kinders van die Here, leef vandag op 'n plek al vir 5 en 10 en 15 en 20 en 25 en 30 en tot 50 jaar. As by geleentheid wat 'n ou een van my gesê het, "Boeta, ek is nou 50 jaar
op hierdie pad, jy sê my niks. Toe sê ek, oom is 50 jaar in die pad, want ek dink oom het meer mense laat val, as wat oom mense na die Here toe gelei het. Dan is jy in die pad in plaas van op die pad. Want wee jou wat iemand laat val, sê die woord. As jy sit en dink jou jare op die pad gee vir jou krediete, wil ek vir jou sê, het jy moeilikheid, die oordeel is net groter, want jy het nie 'n verskoning nie, jy het baie meer tyd gehad om vir God iets te doen. Ja, nou raak dit diep, nou is die oues stil. Nou is dit 'n jongmensgemeente. Jongetjies, sê bietjie amen. Hey, mooi, 3 van hulle. OK, ek wil hê vanmôre jy moet weet. Luister, jy is geroep vir 'n doel en God het 'n doel en 'n plan met jou. Maar nou sit mense al die jare en jy sê, ja, maar ek sit nog steeds op dieselfde plek. Ek het maar nog steeds dieselfde gebede, ek bid min of meer dieselfde rympie as wat ek 10 jaar terug begin bid het. Ek voel regtig, ek het nou maar net gaan sit in hierdie gemaksone van my. Nou terwyl ek praat, moet nou nie skaam kry of te rooi raak in jou gesig of so nie, want dan gaan almal dalk sien as jy. Moenie vir mekaar kyk nie, gelukkig is die tema rooi. Jy gaan agterkom, ek praat eintlik met 'n groot gedeelte van die gemeente. Is net nie almal wat dadelik snap nie. Dat jy kom op 'n plek wat jy besef, ek gaan maar aan en ek is klaar. Ek gaan maar aan dag in dag uit. Ek staan op, ek eet, ek gaan werk, ek kom by die huis, ek eet, ek maak skoon, ek gaan slaap. Ek staan op, ek eet, ek gaan werk toe, ek kom terug, ek eet, ek maak skoon, ek gaan slaap. En daai roetine is nou maar jou lewetjie en jy voel jou lewe staan stil by dit en eintlik going nowhere slowly. Amen. En weet jy wat's baie keer die rede, en dis waarmee ek besig was, want ek's besig om op die treadmill te stap by die gym, en ek kom agter, ja, ek stap 10 minute, maar ek het nog nêrens gekom nie. Ja, ons langs my is nog steeds langs my. Ek stap vir al wat ek werd is, die sweet trap al, maar ek kom nêrens nie, want ek staan op een plek en gly maar net heen en weer op 'n belt. En baie van ons is op so 'n geestelike belt. Jy loop heel dag, jy loop jouself moeg, maar jy kom nêrens nie. Want daar's 'n doel wat jy moet bereik. Daar's iets wat God wil hê jy moet bereik. Dis hoekom hy jou daar ingestel het. En baie keer verstaan ons dit nie. En ek wil vandag vir jou vra, vir jou sê dat jy moenie vra God, het jy ophou werk in my lewe nie. Jy moet vir jouself die vraag vra, het ek ophou groei omdat ek dalk nie meer in God se planne is in my lewe nie. Jy moet vir jouself die vraag vra, staan ek nie dalk stil vandag, omdat ek nou maar in 'n gewoonte gekom het, gewoonte vorm nie. Ek hoor die slim manne vertel my iets, dat selfs wanneer jy gym, moet jy elke paar maande, moet jy van gymprogram verander, want jou spiere raak 'n sekere oefening gewoond, dan is daar geen vordering nie. So jy kan in die gym wees, jy kan jou uur uitboek, jy kan jou vitality punte kry, jy kan jou kaartjie swipe, jy kan jou ledegelde betaal, maar dit kan vir jou niks beteken nie, want jy's op dieselfde program, so jy's gewoontevormend. Die een wat te oor het om te hoor, Here, laat hulle hoor. OK, nou wil ek jy moet verstaan, daar's 'n groot verskil tussen wag op God en om te stagneer, omdat ek God nie gehoorsaam is nie. Hoor jy my mooi wat ek sê? Party mense wag op God, maar dit is iets wat minimaal gebeur. Meeste van die tyd is dit ons stagneer, omdat ons nie aan God gehoorsaam is nie. God plaas jou op 'n plek met 'n doel. Jy kom by 'n plek uit in jou lewe met 'n doel. Jy is nie per ongeluk waar jy is nie. Jy werk nie per ongeluk vir hierdie ruk by CTM of by Steins nie. Jy is nie toeval maar net waar jy is in die seisoen van jou lewe nie. Jy is daar vir 'n doel, want God sê, ek ken jou weë en ek beplan en ek bepaal julle paaie vir julle. Is dit die waarheid? Jy is daar vir 'n doel, en wanneer jy jou doel nie vervul nie, en jy stagneer, dan gaan jy langer daar stil sit, en jy gaan langer daar vassit, totdat jy jou doel bereik, daar waar jy is. En nou hy en jy, maar ek sit nou al 10 jaar hier vas, weet jy hoekom? Vir 10 jaar is jy ongehoorsaam. Vir 10 jaar wag jy jou lende 'n lam, vir niks. In plaas dat jy in beweging kom. As 'n tyd wat die volk gewag het, maar as 'n tyd wat God gesê het vir die profete, sit julle voet in die Jordaan. En God het oorwinning gegee. God plaas mense in werksplekke, in families, in besighede, selfs in moeilike situasies, dis nou 'n lekker een nie.
maar hy sit jou daar met 'n doel. Die probleem is, wanneer jy in daai situasie kom, dan bid ons eerste, Here, haal my hier uit. Nou kyk, as jy verlief raak natuurlik, of is na Desember vakansie en jy die deprous in Januarie, dan sê die Here vir baie mense, trek mos al baie toe. Ek sê julle mos nou, daar's min vrouens so verlief soos een wat blyplek kort nie. En soos mans wat alleen raak wat 'n vrou soek nie. Dan sê die Here somme trou nou, maar na 2 maande as hy haar moeilikheid begin sien, dan voel hy nee, die Here het 'n fout gemaak. Stellig nie. Moenie laat jou, amper sê jy hormone en demone, maar moenie laat jou emosies God se stem beïnvloed in jou lewe nie. Nou wat? Verskoon. Nou sê ek, Here, haal my uit hierdie situasie uit. Ek kan dit nie meer nie. Terwyl God vir jou vra, wanneer gaan jy doen waarvoor ek jou hier geplaas het? Wanneer gaan jy begin doen hoekom jy daar is? Jy's daar vir 'n doel. Jy's daar om iets af te handel. Nou, ek het nou al baie keer gekyk en ek wil nou nie praat op 'n sekere teikengroep of so nie, maar daar's mense wat byvoorbeeld langs die pad staan met 'n graaf. Die doel is nou om hierdie sloot tot daar te grou, maar daai graaf hou hulle net regop. En hulle los mekaar af om die graaf regop te hou. Dan vat daai sloot byvoorbeeld 7 dae, waar daai sloot eintlik 30 minute moet vat. Die sloot gaan homself nie grou nie, jy's daar vir 'n doel. Hoe langer jy versuim, hoe langer gaan jy moeg wees, hoe langer gaan jy moan, hoe langer gaan die son jou brand en die wind oor jou waai, en jy gaan voel, hoor, hier is onregverdige lewe. Doen waarvoor jy daar is, dan kry jy satisfaksie en die rol is afgehandel. Amen? So sit ons almal met iets in ons lewens, kom ons los dit daar. Die jonges, is nou iets wat julle beter sal verstaan. Kyk, die jonges sukkel met baie dinge, maar hierdie vingers van hulle is sterk, hierdie duime. Ek sê nou vir jou, hulle moet nie iPhone War met jou speel nie, hulle kan. Hulle oefen heeldag op, wat, Minecraft en weet nie wat so goeders al so op die games nie. Nou as daar een ding nou is, nee, ou Christian, kan jy na level 2 toe spring as jy nie level 1 gedoen het nie. Jy moet level 1 klaarmaak, voordat jy by level 2 kan uitkom. Amen? Selfs die oues snap dit, julle het nog Tetris gespeel. Pac-Man, onthou julle dit? Ja, daai tyd by die digits nog so 'n bietjie swak was, die digitals, maar ons is nog steeds happy. Wat Double Dragon, of wat is dit daai mannetjies wat beklei en vliegtuigies, piu, piu, piu. Voordat jy kan aangaan met die volgende level, moet jy eers die level waarop jy is afhandel. Amen? Maak dit sin vanmôre? Hoeveel van ons soek 'n volgende level in die gees? Hoeveel van ons wil hê ons lewe moet aanbeweeg, maar ek kan nie level waarin ek is kompleet nie. Ek wil hom nie klaarmaak nie, ek hou nie hiervan nie. Weet jy wat is die ergste, nee? Dis nou voordat jy die goed kon hack en somme skelm goedjies betaal of ek weet nie wat doen jy dat jy kan aangaan met die game levels nie. Maar as jy nou van hierdie game se memory was daai tyd nie so slim soos vandag nie. Nou speel jy tot by level 5, as jy weer die game aansit, begin jy weer by level 1. Kry vir jou. Dan speel jy hom al toe oor tot daar, want jy wil net verder gaan. Nou ek het so skaak game op my foon, wat ek so bietjie probeer my verstand prikkel, maar daar's 'n glitch in daai masjienkie. Ek en hy verstaan mekaar nie. Tot by level 5 wen ek gereeld en eintlik heeltyd. Level 6 kry ek nooit gewen nie. Dan raak ek moedeloos, dan sit ek weer level 5, want ek wil ook soos 'n wenner voel. Dan wen ek hom. As ek gewen en voel ek goed, dan besef ek is nog steeds net level 5. Party ons wat spog en baie goed voel oor hulself, maar jy het eintlik nog nie geklim nie. Jy staan maar net teen die maklike levels. Ek het al vir die kinders gesê, sê ek vir my seun, hoor jy, dis geen prestasie om die kleintjies weg te hardloop nie. Dis 'n prestasie om te hardloop teen jou eie portier. Die wat 'n oor het om te hoor vanmôre mooi hierdie woord. God slaan nie klasse oor nie. Die wêreld wil vinnig sukses hê, maar God is besig om karakter te bou vir jou. En daar waar jy is op daai level, hoe moeilik hy is besig om God jou karakter vir jou bou.
Die woord van Here sê in Lukas 16 vers 10, hy sê, want hy wat getrou is in die minste, is ook in die groote getrou. So jy was oor die minderheid getrou, nou kan hy jou aanstel na die volgende vlak toe. Maar nou sit jy jou boude eelte en jy huil, jou lewe staan stil, ons het so 'n vervelige lewe. Jy is verveeld. Kry lewe, begin beweeg, en gaan God jou seën. Amen. Kom, kuier met my, ek sal vir jou opwinding gee. My lewe is so opwindend. Al wat ek nie geruil het in die laaste ruk nie, is so 2 of 3 van my kinders en my vrou. Die res, ek ry jou, gou. Ek kan nie lank met een iets wees nie, ek is vinnig verveeld. So my vrou nou al lank, sy hou nou, hoe lank hou jy nou? 27 jaar. Maar sy kom terug. Jy ken daai liedjie, die kat kom weer, want ek is baie dankbaar, ek het haar nog al die pad. Nou, Dawid, as ons kyk na 'n figuur in die Bybel, Dawid moes eers die skape oppas. Toe moes hy die leeu verslaan. Toe moes hy die beer se bek skeer en daai skapie uithaal, voordat hy voor die reus kon staan. Ons wil almal voor die reuse gaan staan. Ek wil die giants gaan face, maar jy kan nie eers die skape oppas nie. God kan jou nie vertrou met die skapies wat jy moet oppas nie, maar jy wil voor 'n reus gaan staan. Hoe gaan God jou vertrou vir dit? Want die reus is net 'n tydelike ding. Die reus is die inleiding of die oorloop na 'n volk van God wat jy moet lei. As jy die skapies nie kan oppas nie, hoe gaan jy God se volk kan oppas? Wie oor het om te hoor wat die Gees van God vanmôre sê. Waar staan jy vandag? Wat se level beweeg jy? Het jy maar gestagneer? Of is jy besig om te triomfeer? God het nooit laat hulle net die proses oorslaan nie, hulle moes maar daardeur gaan. Ek kyk by geleentheid, ek is lief om matematiek te kyk, vir alle redes, en dan is daar party mense wat, ek weet nie hoe skryf hulle in vir hekkies nie, ek kan my net so wel dan vir 100 meter inskryf, want hulle het letterlik elke hekkie omgehardloop. Ja, ek weet nie, ek dink maar net anders aan 'n saak, met seker. Want nou hardloop die sissiekie, en dan kom sy by die hekkie, en dan besê sy, hy is te hoog, en dan klim sy hier oor, en dan vang haar voet agter hom, en dan duiwel in elk geval neer, en dan gaan ons. En nou dan lees sy ook, en dan staan sy weer op, tot by die volgende hekkie. En dink ek, ma, kon jy nie jou kind help nie? Ek neem so ma kwaadlik. As jy 'n ma is wie jou kind laat val het voor almal en haar naam laat toffie maak het, gaan jy vir die Here moet jammer sê, hoor. Soos party ouers het hulle kinders inskryf vir Idols en America's Got Talent. Hulle moet laat ek met jou ouers praat. Jy moet kan weet, jy's nou nie bedoel, Janie, vir 'n sanger nie. Jy's gebou vir houtwerk. Jy moet mos weet wanneer 'n ou nou nie iets kan doen nie. Moet nie ooroptimisties wees nie, man. Jy moet nou weet, ek kan nie sien nie, maar ek wil 'n vlieënier word. Weet, doen net, bly in jou lyn. Amen. Is ek onrealisties? Is ek lelik om dit te sê? Vandag sit daar seker, want die liberale sal dit vir my sê, maar ek het nie 'n saak nie, waarheid is waarheid. Ek wil hê jy moet vandag verstaan. Bly net in jou baan, en God sal jou nie in 'n rigting sit, as hy nie weet jy is bekwaam om daai rigting te kan uitvoer nie. God gaan jou nie voor die hekkie sit, dat jy daarvoor almal jou naam moet toffie maak nie. Hy weet jy die vermoë, jy moet die vrees van die hekkie oorbrug, en dan gaan jy jou tree gee, en jy gaan jou sprong maak, en as jy hom eers gemaak het, is dit verby, jy sal nie weer val nie. Maar jy staan vandag en vrees hou jou terug. Vrees keer jou om oor daai hekkie te kom. Hoor vanmôre, volk van Here, God wil jou oorwinning gee. God wil hê dit moet goed gaan met jou, man. Die Here wil hê jy moet bevordering kry, die Here wil hê dit moet goed gaan met jou, in jou huwelik, in jou geestelike lewe, in jou finansies en alles, maar jy moet bereid wees om vanmôre oor daai hekkie te gaan. Of anders kan jy maar hardloop tot by hom, stamp hom om, en hardloop verder. Maar ek wil nou vir jou sê, jy raak irrelevant, en jy gaan nie kan wen nie. Nou ongelukkig, sit ons met mense wat dieselfde ding gebeur oor en oor
en oor in hulle lewe. Jy sit na 10 of 20 jaar nog met dieselfde humeur. Jy sit met dieselfde trots, met dieselfde onvergewensgesindheid, met dieselfde haat hier binne, met dieselfde ongehoorsaamheid, met dieselfde vrees, en daarom kom jy nie by oorwinning uit nie. Ek gee jou slegte nuus. Jy gaan daar bly totdat ons gaan stadig loop en hartseer liedjie sing. As jy nie dit gaan oorwin nie, gaan dit jou oorwin. Daar kom 'n dag en 'n tyd wat jy moet sê, Here, ek het nou 10 jaar gesit en wag, nou gaan ek in beweging kom. Here, ek het nou lank gewag, ek kan nie langer nie. Kyk, vir party ons is 10 jaar kort. Vir my, as ek 'n week stil sit, dan voel ek moet nou iets doen. Hier moet nou iets gebeur, want van ons is bietjie haastig. Partykeer dan dink ek skok die mense om my, sê hulle nie, ons het verwag. So asof ek so wisselend is. Nou, ek wil hê jy moet verstaan vandag. As jy met dieselfde goed battle vir al hierdie jare, is dit omdat jy dit nog nie oorwin het nie. En as jy dit nie oorwin nie, kan jy nie. Jy kan nie oorwinnings behaal nie. Jy kan nie triomfeer nie. Jy het gaan stagneer. Totdat jy leer wat God jou wil leer, wil ek vir jou sê, die eksamenvraag gaan nie verander nie. Die les gaan geleer word totdat jy hom deurkom. Israel het 40 jaar in die woestyn gestaan. 40 jaar gestap op 'n kort reis. Die slim mense bepaal is eintlik 'n 11 dae reis. Hulle kon dit in 11 dae maak, party sê bietjie langer, ek het nou nie 'n saak, ek gaan nou nie tegnies raak nie. Dit kon baie vinniger wees as 40 jaar. Ek sit vanmôre en dink iets anders uit, maar ek gaan nou mense confuse, maar ek gaan dit tog doen, want ek hou daarvan. 40 jaar is volgens die Bybel 'n geslag. Is 'n generasie, is 'n hoeveelheid mense, die klaarkouse moes uitsterf. Dis wat moes gebeur, amen? Die Bybel praat van 'n ander geslag. Ons gaan nou so liggie by 'n paar aan. Nou ek dink baie van ons het 'n ander geslag in ons lewe, wat maak dat daai ander geslag is die sonde in jou lewe, wat moet uitsterf voordat jy kan by die beloofde land uitkom. As jy vanmôre sit en jy voel alles in jou lewe rek en sloer en niks wil vorentoe nie, gaan vra net, Here, het ek my doel bereik? Kla ek nog? Verlang ek kort terug na die vleispotte van Egipte, of waarmee is ek besig? Maar as God jou kan vertrou, wil ek vandag vir jou sê, in die naam van Jesus Christus, oorwinning lê voor. Triomf begin waar gehoorsaamheid begin. Toe Josua gehoorsaam was, toe die priesters hulle voete na Jordaan sit, toe gee God die oorwinning. Maar nie voor die tyd nie. God maak 'n pad oop, maar jy moet in beweging kom. God sien 'n poging, hy sien nie niks nie. Die wonderwerk kom nie voordat jy daar is nie. Die water loop net die rots uit, totdat die volk daar is en die behoefte was daai, want God wil die eer ontvang om vir jou te wys dat ek is met julle, ek is saam met jou, ek vat jou hand deur. Weet dit vandag, jy is nie alleen nie. Moenie angstig rondkyk nie. Ek is met jou, ek is saam met jou. Moenie bang wees nie. Ek sal jou nooit na iets toe vat as ek jou nie deurvat nie. God won't lead you to it if he's not able to take you through it. Amen. Ja, selfs in my Engels maak dit sin. Wanneer jou opdrag voltooi is en jy het gedoen wat jy moet doen, dan skuif God jou vorentoe. Dan skuif God jou vorentoe. Abraham, dink aan Abraham se verhaal. Toe Abraham gehoorsaam was en hy was bereid om sy seun te offer, dis een van die moeilikste opofferings wat daar is. Toe vat God hom vorentoe. Kom ons gaan verder. Josef, hy het in die put geëindig, verkoop as 'n slaaf, in die tronk, als op einde van die dag, toe kry hy die voorraadskure se sleutel. Toe gee God vir hom die sleutel om die land se kosse te beheer. Dis wat God doen as hy sê ek kan jou vertrou. Vandag sit jy in 'n toestand dalk. Jy sit dalk in jou tronk, jy sit dalk vandag in jou put. Al wat jou daar gaan uithaal is geloof in God. Al wat jou daar gaan uithaal is geloof in God. Moses ken nie sy hele storie, Dawid ken nie sy hele storie, ek gaan nie eers hulle almal aanhaal nie, dis net manne wat ek neergeskryf het vanmôre. Hulle moes elkeen eers getrou wees aan God, voor God hulle kon verder vat. En ek wil hê jy moet dit weet, bevordering kom die dag as gehoorsaamheid intree. En God bevorder nie omdat jy moeg is nie, hy bevorder jou wanneer jy gereed is. Amen.
Ek sê baie vir my vriend, dalk sit nou net ek en vergewe my vir my swakstelling wat ek dalk nou gaan maak. Jy gaan nou baie teleurgesteld wees aan my. Maar as jy op my let, gaan jy nog baie teleurgesteld wees. So moenie op my let nie. Ek sê vir my vrou, ek is baie dankbaar, ons het nie 'n aan en af switch by ons nie. Verbeel jou, jy het 'n aan en af switch, van wanneer jy voel jy wil nie meer aangaan nie, sit jy switch af. Hoeveel van ons sou nog hier wees? En hoeveel van ons kan vandag terugkyk en sê, Jesus, ek is spyt, daar's nie 'n manier nie, kyk hoe lekker is die lewe. Ek sou hom lankal afgesit het, eintlik so 6, 7, 8 keer al. Maar daar's nie 'n switch nie. Ek moet maar deurgaan. Maar ek kan nou gaan en ek kan huil, of ek kan opstaan en sê in die naam van Jesus. Ek wil vandag vir jou sê, die Here gaan jou daai oorwinning gee. Vra jouself vandag die vraag af en ek wil begin klaarmaak met dit. Is jy nog op dieselfde plek as wat jy al die jare is? Battle jy met jouself te goed, as jy maar omring met dieselfde dinge en voel dat jou lewe staan stil? Dan moet jy dalk vandag vra, Here, dalk het ek al vergeet wat is die doel in my lewe. Wys vir my. Here, ek het dit nie besef nie. Ek het gedink ek moet nou maar wag, ergens gaan dit vir my gebeur. Maar vanmôre, Here, luister ek en vanmôre wil ek graag ag gee op die stem. Wys vir my wat sodat ek kan oorwinning behaal, want ek wil nie langer hier stil staan nie. Ek is moeg vir hierdie situasie waarin ek verkeer. Ek is moeg gesukkel. Ek is moeg dat die oorwinnings nie kom nie. Ek sê vandag vir jou gaan praat met groot besigheidsmanne. Hulle sal vir jou sê, geen sukses kom sonder uitdagings nie. Geen sukses kom sonder uitdagings nie. Geen. Jy moet bereid wees om te werk en God sal dit seën. Stagnasie is om op dieselfde plek te bly wanneer God jou geroep het om te groei. En dis hoekom jy vandag dalk kan stagneer. Omdat jy op dieselfde plek bly, maar God het 'n plan gehad dat jy moet triomfeer. Triomf begin die oomblik wanneer jy sê, Here, ek gaan doen wat U my hiervoor geplaas het om te doen. En hoor vandag die woord van die Here, as jy vanmôre kan gehoorsaam wees en sê, Here, ek gaan doen waarvoor U my hier geroep het om nou te doen, dan gaan die Here jou seën. En dit gaan baie makliker gaan jy deur daai fase van jou lewe, hoor. Ek wil vir jou sê, daar sekere fases van ou se lewe, as ons almal terugkyk, ja, dis 'n fase wat jy sê, nooit weer nie. Soos van die manne, as jy vir hulle sê, jou weermagjare, sê hulle, nee, is 'n lekker tyd, maar ek sê, kom nooit weer nie. Ek kan dit ook sê, ek was ook daar, can you believe it? Ek was van die dommes wat vrywilliglik gegaan het. Ek is nie so oud dat ek moes gaan nie. Nou gaan ek ook weermag toe. Ek glo jy hoe so dom. Gaan ek weermag toe en ek doen alles wat ek moet. Ek gaan deur basiese opleiding en ek word rondgegooi en rondgestuur en niks vir fiksheid nie, is net om jou dissipline te leer. Hulle duiwel jou oplaai, niks oorbly nie. En toe ek nou klaar is, dat ek nou moet gaan swat. Ek sê ou toe ek gaan swat het. Toe sê hulle, "Skus meneer, daar is nie geld nie." Lekker man. 7 maande verder. 7 maande het hulle my rondgejaag elke dag van my lewe om uiteindelik is die beloning ek moes gaan leer deur hulle betaal my studies. Toe ek klaar opgemors is, toe sê my, daar's nie geld nie, julle gaan nie leer nie. Ag, ek was baie dik van die lag. Toe beweeg ek ook maar aan. Maar weet jy wat? Vandag is ek dankbaar ek was daar. Want toe ek daar was, het ek my alles gegee. Ek het baie geleer, ek het van God geleer, ek het geleer van mense, ek het vir mense daar het ek begin bedien. En Sondag terwyl ons daar sit en die ouens maak droog, het ek my woord gevat en ek het met God tyd spandeer. En vandag wil ek vir jou vra, moenie bid, Here, verander my nie. Moenie vandag bid en sê, Here, verander die plek wat ek is nie. Bid vandag eer en sê, Here, verander my hart voordat U my situasie verander. Want anders gaan jy op 'n ander situasie wees met dieselfde probleem. Jy gaan op 'n ander plek wees met dieselfde probleem. Jy moet leer om te oorwin. Hoor vandag wat ek jou sê, mense gaan deur huwelike, soos ons deur toebroodjies gegaan het. Party vrouens hardloop 5, 6 huwelike. Ek het al op getalle gekom wat jy nie op jou vingers kan tel nie. Weet jy wat, ergens moet jy jou kuite styf maak en jy moet jou nonsens los. Almal om jou kan nie fout wees en jy alleen weg nie. Daar kom tye in jou lewe wat jy met almal vashak om jou.
Almal in jou lewe is nie verkeerd en jy alleen weg nie. Begin werk in jouself. Hoor nou vandag wat ek jou sê. Mense gee te vinnig op. Dinge werk nie vir my lekker nie, so ek los die en ek begin nie. Party mense se hele lewe is hierdie halfgeboude. Dit lyk soos amper sê ek sekere mense se tande. Maar dis net sulke halfgeboude stukkies en gate tussenin. God wil hê, vat dit slowly but steady. Hy sê, jy wat jou hand aan die ploeg slaan en terugkyk, is jy geskik vir die koninkryk van God nie. Ek wil vandag vir jou sê, God het meer admirering vir iemand wat deurdruk om iets te maak, al sukkel jy, as iemand wat net opgee. As jy iemand is wat net opgee, is jy eintlik 'n lafaard. Dis wat hulle praat. En ek sê dit nou vandag vir jou met liefde, ek het dit ook gedoen. Ek het baie opgegee in my lewe en vandag sê ek baie spyt. My lewe kon soveel makliker wees as ek net elke keer opgegee het nie. Moenie iets begin as jy beplan om op te gee nie. Moenie iets begin as jy beplan moet opgee nie. Party mense begin iets met oog op die einde dat hy gaan opgee net hiervoor. Moet eerder nie iets doen nie as wat jy iets doen om dit nie suksesvol te doen nie. Vra jy vandag, ek sluit met die woorde en ek vra jy met my hele hart. Jy het 'n keuse, stagneer of triomfeer. Ek kan stagneer en ek sit in my gemaksone stil en ek hou pity party en ek huil en ek luister radio sonder mense tot die Here kom. Of ek kan uit dit uitklim en ek sê, Here, ek is nie tevrede met niks nie. Ek soek meer. Ek wil die stem hoor, so ek gaan begin bid. Ek wil die stem hoor, ek gaan die woord begin lees, dat ek hom kan meet aan die woord. Here, ek wil vir u werk, so ek gaan my hande begin vuil maak, ek gaan betrokke raak. Here, ek wil iets doen, ek wil sukses in my huwelik hê, so ek gaan begin werk aan my huwelik. Niks in die lewe kom van self nie. Jy moet werk daarvoor. Ek vra vanmôre vir jou, wil jy nie asseblief, en ek pleit by jou terwille van jouself, daar's min mense so suur, so verknors en bitter, soos mense wat jarelang stagneer op een plek nie. Op die einde van hulle lewe is hulle spyt en sê hulle, ek het my lewe gemors. Jy's nie vandag te oud nie. Jy kan nou al 80 wees en hier sit vandag. Jy's nie te oud nie, God het nog steeds 'n plan met jou. Ek het dit tannie sê, luister teen na my goed, ek glo sy's nog daar. O tannie Hermien, sy's nog daar. Ja, nou sy luister uit Natal omgewing my preke nou al vir jare. En sy stuur daai preek elke Sondag is daar doel om my te laat weet het, pastoor, ek het hom nou gestuur na Nieu-Seeland en Australië en hier en daar en dis nou vir haar baie groot ding, sy het dit gedoen. Maar weet jy wat, sy het iets gedoen? God seën haar werk. Sy's in die 80, sy sit op 'n bed stil, maar dis wat sy doen. Maar sy doen iets. Dan kry jy die ander wat nou sit en moan en dit moeilik maak vir hulle kinders. Ek het deur die lewe gesien, die mense wat aktief is, mense wat betrokke is, mense wat self werk, is deel van die oplossing, nie van die probleem nie. Maar mense wat stil sit en toeskouers is hulle wat heeldag huil oor alles wat die ander fout maak. Ek was baie lief vroeër jare het ons rugby gekyk. En toe het ek ernstig rugby gekyk. Ek het nou nie eens gekyk nie, ek het net gesien Suid-Afrika het gewen, ek bly vir hulle man. Ek is bang as ek nou kyk, kry ek miltsteek. Nou, daai jare gaan ons loftes toe. Nou moet jy sien, die ouwe so breed soos wat hy lank is, sit hy langs die veld en skryf hy aanhou, jy moet vinniger hardloop! Hardloop! Julle lei goed! Ja. En dan tussenin het hy nog goed gehad, wat jy vroeër jare gehad, vandag het jy dit nie meer nie. Is so 'n pakkie met sulke ronde, oranje balle, hulle noem dit ook narkies. En dan nou en dan slinger hy daai narkie daar tussen ons deur. Kyk, ons help kyk wie gooi hom, want hulle gaan ons almal ondersoek. Ons het baie gaan rugby kyk, maar hou ek dop, die slimste, die sterkste en die vinnigste rugbyhou is die dik ou op die wal. Hy skreeu so, nee, ek dink hy ou het miltsteek vir 3 weke daarna. Maar selfs sal hy nie 'n voet op die veld sit nie. Hou op deel van die probleem wees, raak deel van die oplossing.
Ons kan huil oor Suid-Afrika, ons kan huil oor ons dorp, ons kan huil oor potholes, ons kan huil oor vuil strande. Tel daai paar goedjies om jou op, man. Jy sal niks oorkom nie. God sien 'n poging, hy sien nie niks nie. Kom ons begin net iets doen. Kom ons bid vir die gemeente. Ek wil jou vra, help my, hulle wat so moeg is, kom ons bel hulle en sê, kom aan, kom ons dien die Here. Nou sit jy en kyk, is hulle nog hier? Dalk sien 1 of 2 minder. Stellig nie, ons sit met die getalle, ons weet wat aangaan. Maar weet jy wat sê ek vandag vir jou? Dis ons almal se werk om God se werk vorentoe te vat. Is nie net my werk nie. Dis ons werk, is God se werk. So, ek wil vanmôre net sê, maar ek wil graag jy moet moed skep vanmôre. Jy moet besef, hierdie plek waar jy nou stil gesit het vir 10 jaar, gaan vandag verander in Jesus naam. Hierdie plek wat jy nou maar gesit het en gedink jy, dis nou maar jou lewe. Jy gaan seker nou maar op pensioen nie op jou fitties. Wil ek vir jou sê, dis net die begin van iets groots. God het plan vir jou. Maar God wil jou kan vertrou. God wil kan sien jy probeer. Ja, niemand wat iets doen, gaan nie ook 'n paar keer misvat nie. Die beste fietsryer wat daar is, het 'n paar maal geval. Ek het lekker geval met 'n fiets hoor. Hy martelpyp, ek ry hom nie meer nie. Ek het baie geval. Maar dis baie keer ander se skuld. Ek ken 'n vriend van my ry ons so af, so lang pad af van Magalieskrein af, daai jaar in wat sit Magalieskrein omgewing. Laerskool Magalieskrein, ry ons so af na Zambesi toe. Maar nou ry ons om. Jy weet mos as kind dink jy mos later oor karre en alles wat kan fout gaan. Man, ons ry daai ding, het gelyk of ons so een of ander kompetisie gaan. Toe hak ons handels aan mekaar vas. Nie ons in die fietses in. Ek eindig onder. Ons beweeg so hoopie, die 4 van ons. Ek, toe die 2 fietsse toe hy, beweeg ons. So op die gesig af. Ek onthou daai laaste een, toe sien ek hier kom 'n klip, hy vang my sny my kop oop. Toe stop ons gelukkig. Ek het hard geval. Maar ek kom besluit het daar, gaan ek nou nooit weer op 'n fiets klim nie. Of gaan ek weer klim, want ek gaan nie laat vrees my oorwin nie. Ek het weer opgeklim. Jy het vandag seer hier waar jy sit. Jy het hartseer, want die lewe het jou harde houe gegee. Klim weer op. Klim weer op. Die val gaan stop. Die seer kry gaan ophou. Die oorwinning lê voor. Mag die Here u seën. Mag die Here u salf. Mag die Here u optel. En mag u vandag weet, as God vir u is, wie kan teen u wees? En as u gaan begin, gaan daai status van stagnasie, stagnant wees, gaan verander na triomfantlikheid. God gaan vir jou 'n triomferende lewe gee. God gaan vir jou oorwinningslewe gee. Dit lê vandag in 'n besluit, 'n kopskuif. Mag die Here u seën, praise the Lord. Kom ons gaan opstaan en gaan vir ons afsluit. Prys sy naam, prys sy naam. Vader, ons is vanmôre dankbaar. Dankbaar dat ons 'n geleentheid het om nog 'n verandering te kan maak. Here, as ek vat, hoeveel mense vir my sê, nee, dis nou te laat vir my, of ek kan nie meer nie, ek wens ek kan my lewe oorkry. Here, ek het gesit en ek het in een dag met 3 groot godsmanne gepraat, wat vir my gesê het, Jacques, maak 'n verandering nou. En Here, en dit was vir my groot, want ek was 36 jaar vas in een manier van dinge doen. En die dag toe ek luister, toe verander my lewe radikaal. En u lei my na triomfantlikheid, na guns en seën toe. En ek vra vandag, Here, help ons, soos die mense hier, wat so bang is om my eerste tree te gee, so onseker, hoe gaan ek dit doen? Wat, hoe, waar, wanneer? Gaan dit werk? Here, maar daai tree wat jy gee, sal jy die hand van God saam met jou sien. Die oomblik as jou voor die water slaan, sal God die oorwinning gee. Here, ek spreek lewe, ek spreek oorwinning vir die volk af, in Jesus naam. Seën die volk, salf die volk, verdaag ons in die wonderlike naam van Jesus Christus, tot ons weer by mekaar kom. Vader, ons wil die naam loof, ons wil die naam prys, ons wil die naam eer, ons wil die naam aanbid, want u is 'n goeie God, u is 'n getroue God, en u bly getrou. En die woord sê, al is die mens ontrou, God bly getrou. Die Here seën ons, dankie Vader, in Jesus naam. Amen, amen.